Hierdie week se Hannes en Huiskuiers. Ek kuier by die nuuskoning van Agenda, Fokus en Robinson regstreeks, Freek Robinson. En dan neem ek julle op 'n nuwe besoek na die storieboekwêrelde van oud-predikantsvrou en bekroonde skrywer Marieta Martens. Meisie, my liewe aarde, dis mos nie 'n beroep vir 'n vrou nie. Jy gaan mos 'n man kry wat vir jou kan sorg. Dis Hannes en Huiskuiers, Dinsdaande om 9:00.